Zirkskepers. Ik wil jullie baie graag mijn spulpunt plat trappen hekkie wijs. Het doel van die hekkie is om die spulpunt om deur te gaan en dat die skaap niet kan mengen in die verschillende kampies. Die hekkie is geweldig, baie tijdsbesparend. Het is baie eenvoudig. Die hek sluit stevig genoeg dat skaap niet kan deur gaan nie. Die koste van die hekkie is om en by R360, wat die vere insluit, wat die duurste komponent is. Ek het 16 mm ronde eister gebruik om die raamwerk te maken. Die raamwerk is 1.2 by 1.2 meter. Ek het 4 voet sif in die gebruik om die hekkie oor te trek. Die hekkie is baie betrouwbaar. Ek het aan die onderkant van die elektrische motor het ek 'n ronde eister gebuig, laat die hekkie nie kan vassak aan die elektrische motor nie. Dis die ronde eister wat nou die hekkie plat druk. Ek hoop die hekkie kan iemand se lewe makliker maak en dat iemand goeie gebruik van die patent kan hê. Baie dankie.